Goeiemôre, goeiemôre. Wat 'n lekker dag. Dit is donderdag. Ons gaan aan op ons deel 2 met betrekking tot wat is jou volgafstand. Goeiemôre. Is daar nie meer so koud nie? Is 'n nuwe dag, nuwe dinge. Ek vertrou dat ek weet net dat hierdie wat ons 2 dae terug, Dinsdag en vandag oor gesels geef vir u 'n openbaring van waar staan u in die verhouding met God. Dit is baie meer as net kerk toe gaan, dit is baie meer as net Bybel lees, dit is baie meer net as gebed. So, ja, ons gaan vanmôre bietjie aangaan, ons gee nog so 'n sekonde of 2 vir mense om op te kom, maar ek wil so bietjie recap, oor Dinsdag, en ek wil vir u begin vanmôre met die skrif wat ek Dinsdag mee begin het in Openbaring 17 vers 14. Hy sê hier, hulle sal teen die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings en die wat saam met hom is, geroepe, uitverkore en getrou. Maar in die hele boek Openbaring is daar 10 keer word daar verwys na die oorwinnaars. En hierdie oorwinnaars word pertinent gekoppel aan hulle wat getrou is. So, al is jy geroep, al is jy uitverkore, maar daar's 'n spesifieke plek vir hulle wat ook getrou is. En onthou jy, ons hele tema gaan oor wat is jou volgafstand van Jesus, want ons sal sien dat eerstens daar was die menigtes wat Jesus maar net gevolg het, hulle was opgewonde oor die wonderwerke en hulle het gekom vanweë hulle omstandighede en hom gevolg. En ons sien ook in Johannes 6:66, hulle het baie het van hom weggegaan, selfs nadat hy hulle genees het. Ons tweede groep sien ons die 70 wat Jesus aangestel het met 'n spesifieke bediening. En ek wil vir jou sê, al het jy bediening, maak dit nie of jy goedgekeur is nie. Want ons sien eintlik 2 dinge. Almal is aanvaar, maar nie almal is goedgekeur nie. Net hulle wat getrou is. So al is jy geroepe, al is jy uitverkies, dis wat jou aanvaar. Jy is aanvaar, ja, maar jy is nie noodwendig goedgekeur nie. Amen. Ons derde groep sien ons die 12 disippels, en wat hy uitverkies het, maar dan was daar 3, wat Jesus, toe hy verheerlik is op die berg, dit beleef het. En ons praat oor hierdie 3, dis 3 wat goedgekeur is. So ek wil net vir u daar die fondasie lê, voordat ons vandag gaan gesels oor die volgende facet. So ons praat weer eens, wat is jou volgafstand van Jesus? Ons begin vanmôre weer eens, ek het reeds Openbaring gelees, en die vraag is jy net aanvaar, of is jou verhouding met God, dat jy reeds goedgekeur is? En vanoggend se tema gaan, het God 'n welbeha in jou? Nou die woord welbeha is ook die woord betekenis van goedkeuring. Het God 'n welbeha in jou? En dis belangrik, en dis wat jy vanmôre gaan sien. So, Matteus 3:17, lees ons. Kom ons kom daar na Matteus 3 vers 17, sê die volgende, en daar kom 'n stem, dis net nadat Jesus gedoop is, daar kom 'n duif af, hy sê eintlik in vers 16, hy sien die gees van God soos 'n duif neerdal op hom, in vers 17, en daar kom 'n stem uit die hemel, wat sê, dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbeha het. So, ons eerste ding vanmôre is, het God 'n welbeha, oftewel goedkeuring in jou. Nou, ons sien ook, dat daar mense was, wat God nie 'n welbeha in gehad het nie. Nou, kom ons gaan daar na 1 Korintiërs 10. Ek gaan 1 Korintiërs 10 vers 5 sê die volgende. Nou, 1 Korintiërs 10 vers 5, maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestyn. So,
God het in hulle geen welbehae gehad nie. God se uitverkore volk, hy red hulle na 430 jaar uit slavernij uit, hy lei hulle uit, en ons sien dat ongeloof het hulle gediskwalificeer om in die beloftes van God in te gaan. En dit is wat ek wil hê, jy moet sien. Hulle is, hierso sê dit in vers 5, want hulle is neergeslaan in die woestijn. Ons sien weer eens hier, al is jy uitverkies, beteken het nie God het jou goedgekeur nie, beteken dit nie, jy is aanvaar ja, maar dit beteken nie dat God het een welbehae in jou nie. Ons sien hierdie Israeliete was gered uit Egypte, deur die bloed van een lam, onthou die bloed wat hulle op die deurposte moes smeer, en waar die doodsengel gekom het, en waar die bloed gesien het, het hy oorbeweeg. Maar waar hy het nie gesien het nie, het die oudste of die eersteling het dan gesterf. En so ons sien symbolies ook, van Christus het ons gered deur sy bloed. So ons sien hierse parallel lijn, wat gebeur het in Egypte, en wat ook gebeur het, wat Jesus as die lam vir my en vir jou gesterf het. Ook was hulle gedoop, met hulle trek deur die Rooi See en in die wolk. Symbolies praat het van ons doop in water en dooping in die Heilige Gees. En ek is nog steeds hier by 1 Korintiërs 10. Nou, luister wat sê hy van vers 2. En almal in Moses, kom ons lees maar vers 1. Want ek wil nie, broeders, dat julle nie sou weet nie, dat ons vaders almal onder die wolk was en almal deur die see gegaan het. Praat van gereddes. Okay, Godse volk, maar ook nou praat het van gereddes, en almal in Moses gedoop is in die wolk en in die see, en hier die wolk en die see praat van die water en van die gees, die dooping in die Heilige Gees en van die water, en almal dieselfde geestelike spys geëet het, hulle het almal die geestelike openbaringe gehad, en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit die geestelike rots, wat gevolg het, en die rots was Christus. Maar, ons kom weer by vers 5, maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle of welbehae gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestijn. So, ons sien hier, alhoewel hulle uitverkies was, het God nie 'n welbehae aan hulle gehad nie, maar toch het God omgesien na hulle. Hy het voorsien in hulle fysieke behoeftes. Ons sien hier in Deuteronomium 8 vers 4. Kom, ons kom gou daar. Deuteronomium 8 vers 4. Deuteronomium 8 vers 4. Sê die volgende: jou klere het aan jou nie versluit en jou voet het nou 40 jaar lang nie geswel nie. Wat sê hy? Hy het in al hulle fysieke materiële behoeftes voorsien. Hy het bonatuurlike dinge kom doen. Die Heere het al hulle siektes genees. Psalm 105 vers 37 sê, dat niemand het wat gestruikel het nie. Praat die Engels sê van, no one that was feeble. Hy sê eintlik, daar was nie siektes onder hulle nie. Weer eens, Godse bescherming. Ons praat weer van die menigtes. Ons praat van, da's 'n roeping, maar da's 'n pad na 'n hoër dimensie toe. Het God 'n welbehae vanmôre in jou? Goeiemôre, pastoor Christian, pastoor Chris. Die Heere het baie wonderwerke vir hulle gedoen. Die feit is, geen volk op aarde het soveel wonderwerke gesien soos hierdie ongelowige Israeliete nie. In Hebreërs 3 vers 17 sê, God was vertoornd op hulle vir 40 jaar. God wil ons bring na 'n hoër dimensie toe. Hy wil nie, jy moet die menigte wees, wat net gaan oor jou nie. Hy wil nie net jou bediening moet wees, al ek leef die bediening uit, en dit is genoeg nie. Daar's 'n hoër dimensie, hy wil hê jy moet sy verheerliking beleef. Dis die hoër roeping, waarna ek en jy streef. Amen. So ons leer hieruit, dat God wel gebed beantwoord. Hy het hierdie gebed, in hierdie woestyntyd van ongelowige Israeliete, hierdie ongelowig is, wat wel gelowig is, het hy voorsien. Hy het al hulle aardse behoeftes voorsien. So ek sê, dit was die volk wat seker die meeste wonderwerke beleef het op aarde, in die woestijn. Maar steeds het die eerste generasie nie ingegaan
in daar die beloofde land nie. Hulle het gesterf vanweë ongeloof en omdat hulle gefokus was op hulle self en nie na buiten nie. Die feit dat God vir jou een wonderwerk doen, bewys niks van ons geestelikheid nie. Dit bewys nie dat God een welbehae in jou het nie. Dit bewys nie dat jy noodwendig die drie is. Hierdie drie wat saam met Jesus op na die berg van verheerliking of waar Jesus verheerlik is op daar die berg gegaan is of toegelaat is nie. Dit bewys net eenvoudig die wonderwerke in jou lewe dat God is goed vir jou. En weet jy wat? Hy maak die son skyn op die regverdige en die onregverdige. Maar wonderwerke is geen teken. Wonderwerke is geen teken van sekerheid nie. Ons sien het in Godse volk. Hulle het beleef, maar steeds het hulle dit gemis. Matteus 7 vers 22 en 23. Prys die Here daarvoor. Baie sal in hierdie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duivels uitgedryf en in u naam baie kragtig gedoen nie. En dan sal ek aan hulle sê, gaan, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Jesus waarsku ons vanmôre, dat in die finale dag van oordeel, baie wat wonderwerke gesien en ervaar beleef het, in sy naam gedoen het, eintlik gediskwalifiseer sal word as gevolg van sonde, as gevolg van ongeloof. Hier verwys hy eintlik na die geestelike leiers, die predikers, hulle wat wonderwerke doen, daar die geneesheers. Baie van hulle is nie vry van sonde in hulle privaat lewens nie. My broer, ek wil vanmôre vir jou sê, my suster, wat gaan aan in jou privaat lewe? Dit wat ander mense nie sien nie, jy as leier, wat gaan aan in jou privaat lewe? Maar jy sien, God weet dit, hy kyk na jou karakter, en as jou karakter nie soeverein is nie, het God nie welbehaag in jou nie, jy kan die wonderwerke doen, maar dan gaan die dag van oordeel kom, en die Here sê, gaan weg van my af, ek ken jou nie. So, wat is jou gesindheid? Wat is jou karakter? Wat is in jou gedagtes? Die Here sê, op die dag van oordeel, sal hierdie goed geopenbaar word. Wonderwerke is nie een bewys dat jy goedgekeur is deur God nie. Amen. Maar in wie het God een welbehaag gehad? En daar wil ek gaan na Matteus weer in 17. So ons sien dat wonderwerke en tekens nie noodwendig is dat God een welbehaag het in jou nie. Nou in Matteus 17 vers 5. Nou verstaan ge mooi, hier is Jesus en hy verander en hy in van gedaante in 'n verheerliking. Hier is drie wat hom sien. En vers 5 sê, terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder lig wolk hulle met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehaag het. Luister na hom. So ons sien hier 'n openbaring van Jesus wat deur drie gekyk gesien word. Hulle wat getrou is, hulle wat uitverkies is, hulle ook in wie God 'n welbehaag gehad het om te kon openbaar wie is Jesus, die Seun van God. Amen. So, maar in Israel het hy geen welbehaag gehad nie. Jesus was 30 toe hierdie incident gebeur het, toe hierdie saak gebeur het, wat ek amper sê, waarin God sê, maar dis my geliefde Seun in wie ek 'n welbehaag het. En ons weet in Matteus 3 vers 17, kom ons gaan gou daar ook, Matteus 3 vers 17, ons het dit al reeds gelees, maar ek wil dit weer lees, en daar kom een stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde Seun, wie ek welbehaag. Dit is net na die Jesus. Ek sê, hierdie het gebeur, toe Jesus gedoop was, op 30, het hy geen wonderwerk gedoen nie, hy het nie eens gepreek nie. So, wat het hom gekwalificeer, dat toe hy 30 is, dat God die Vader sê, ek keer jou goed. En ons moet hier kyk, verstaan ge maar, Jesus het nie bedien nie. Jesus het geen bediening gehad nie. So, jou bediening en wat jy doen, sê nie noodwendig of God 'n welbehaag in jou lewe en in jou werke nie. So, wat het Jesus gekwalificeer? En daarvoor moet ons gaan kyk na Jesus se 30 jaar van sy lewe. Ek sê ons word deur God goedgekeur, nie deur sukses wat ons het in ons bediening nie, maar eerder deur die getrouheid in die oomblik van 'n versoeking wat ons het in ons daaglikse lewe. Ek wil dit weer sê. Ons word goedgekeur nie noodwendig deur ons bediening nie,
maar eerder deur ons getrouheid in die oomblik van een versoeking wat ons het in ons dagelijkse leven. Ek sê die enigste wat ons weet van Jezus in sy 30 jaar was eindelijk stil en onbekende jaar. Ons weet op 12 jaar het hy bedien en aan allemaal was een offer vir sy bediening, maar na dit lees ons niks nie. Ons wel, lees wel in Hebreërs 4 vers 15 dat hy in alle opzichte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. In Romeine 15 vers 3, want ook Christus het homself nie behaag nie. Jesus het die versoekinge getrou weerstaan, sy eie begeertes, sy wense, sy eie wil, het was nie vir hom die belangrike ding nie. Dit gaan oor goddelike karakter. Ons uiterlike prestasie mag vir die wereldse mense beïndruk, maar God is meer beïndruk met ons karakter. Dit is ons karakter wat God goedkeer, en daarin het hy 'n welba, nie in die werke wat jy doen nie. Maak nie saak hoeveel wonderwerke nie. Yes, jy is aanvaar, maar dit beteken nie, jy is goedgekeer nie. Yes, dit beteken jy volg Jesus, maar die vraag is, wat is die afstand? Sien jy die openbaringskennis? Sien jy die verheerliking van Jesus in jou leven, in jou bediening dageliks? Indien nie, moet jy weer gaan kyk, wat is in jou leven, wat skeiding maak tussen jou en God, om goedgekeer te word, want is hulle wat goedgekeer is, hulle wat getrou is, wat in oorwinning sal lewe. Amen. So dit maak nie saak oor jou aardse prestaties nie. Dit is ons karakter wat God goedkeer. Ek sê, as ons wil weet wat God se opinie oor ons is, moet ons eintlik nie na ons prestaties kyk nie. Ons moet alles uitvee, ons moet kyk wat is in ons harte. Jy moet jouself evalueer, wat is jou gesindheid teenoor sonde? Jou gedagtes, is dit selfgesentreerd? Wat laat jy toe in jou lewe? Dat maak dat jy maar net 'n volger is, een van die groep. Maar jou afstand van Christus gaan bepaal of hy 'n welba in jou gaan hê. So elkeen het dieselfde geleentheid om deur God goedgekeur te word. Maak nie saak of jy vandag 'n wêreldbekende evangelis, 'n prediker of 'n geneesheer is nie, of 'n besige huisvrou is nie, gaan oor jou karakter. Dit gaan oor dis waarin is jy getrou in jou karakter. Ek sê op die oordeelsdag sal elkeen uitvind, en hulle wat eerst is, sal laaste wees. As ons gaan kyk na Jesus se voorbeeld, die Vader het so voorbereid dat Jesus vir 30 jaar van sy aardse lewe eintlik op twee plekke tyd spandeer het. Een in die huis, die seun van 'n timmerman, tweedens in die werkplek, Jesus was ook 'n timmerman, tot om met 30 jaar oud. Jesus was getrou in hierdie dinge, in die huishouding, weet jy wat, hy was nie in 'n huis met baie geld nie. Eindelijk was Jesus armoedig geweest. Ons lees dat, toe hulle een brandoffer moes bring, nadat Jesus gebore is, in Leviticus 12 vers 8, sien ons wat is die, kom gou daar na Leviticus 12 vers 8 toe, ek wil net vir u lees, Jesus het nie in huis groot geword, waar daar oorloop was nie. Hy sê hier, maar as jy nie 'n lam kan bekostig nie, moet jy twee tortelduwe of twee jongduwe neem, een as 'n brandoffer, een as 'n sondoffer, en die priester moet vir haar versoening doen, dan sal sy rein wees. En dan kom ons in Lukas 2 vers 24, nou hoor gou wat sê hy hier, vers 23, en soos geskrywe is in die wet van die Here, elke mannelike kind wat die moederskoot open, sal geheilig vir die Here genoem word, en om die offer te gee volg wat gesê is in die wet van die Here, 'n paar tortelduwe of twee jongduwe. So Moses, Josef en Maria kon nie 'n lam bekostig nie, maar die wet het gesê, as jy nie 'n lam kan bekostig nie, dan bring jy twee tortelduwe of twee jongduwe. En ons sien hier dat Josef, hulle kon nie 'n lam bekostig nie, om Jesus te heilig nie. Hulle twee tortelduwe gebring. So ek wil vandag vir jou gou sê, baie mense kla oor hulle omstandighede. Ek wil gou gaan daar na 2 Korintiërs 8 vers 9 toe. Maar hoor gou mooi, dis jou karakter. Jesus homself het gelykvorm geraak aan alles waarmee ek en jy gelykvorm is.
Als je leest in 2 Korintiërs 8 vers 9, want jullie kennen die genade van ons Heer Jezus Christus, dat hij alhoewel hy rijk was, terwille van jullie arm geworden is, zodat jullie door zijn armoede rijk kan worden. Amen. Jezus het ook als kind druk ervaar. Dus ik zeg, hij was dat nou niet die meest populairste niet van wie sy achtergrond niet. Maar weet je wat, hy het gelijk vorm geraak aan dit. In Hebreërs 2 vers 7 die sê, hy het in alles gelijk geword. Kom ons kyk na sy werksopzet. Hy was ook een timmerman, gewerk saam met Jozef. As een timmerman moest Jesus ook moontlik versoek gewees het. Soos wat u en ek vandag ook maar in ons werkplek versoek word. Daar is soveel kompromie wat die vijand oor ons pad bring. Omkoop, competitie, koop en verkoop, hantering van geld. Daar is soveel dinge wat ons karakter toets, maar is ons karakter in hierdie versoekinge waarin ons getrou is, wat bepaal of God een welbaarheid in jou. Wat maak het? As hy nie welbaarheid nie, beteken het jy is nog steeds aanvaar. Maar Godse volk het nooit die beloofde land. Daardie wat in ongeloof en net op hulle self gefokus was, het in die woestijn gesterf. Hulle was aanvaar. Hulle het die wonderwerke beleef. Hulle het dagelijks, God het in alles voorzien. Maar die hoogste roeping van om in die belofte in te gaan, wat vir hulle daar was, het hulle gemis. Ons praat oor eindtijd en ons praat oor die bruid en ons praat oor die rapture. Wie is hulle? Is dit nie hulle wat deur God goedgekeer is nie? Hulle in wie God een welbaar het, alhoewel soveel gelovig is, het allemaal die geleentheid. Het is nie die werke wat jy doen nie. Het is jou karakter. Het is daar die goed wat in jou hart is, en jou gesindheid teenoor ander. Is dit in lijn met die woord van God. Jezus het, het geleef in een totale oorwinning. God soek getrouheid in jou, in sy verhouding met jou. Ek wil afsluit in Filippense 2, Filippense 2 vers 5 tot 8. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jezus was. Hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om in God gelijk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van een diensknegt aan te neem en aan die mense gelijk te word, en in een gedaante gevind as een mens, en hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood, toe, ja die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermatig verhoog en hom een naam gegee wat bo elke naam is. Ons elkeen wat vanmorgen luister, elke gelovige het een gelijke geleentheid. Maak nie saak of jy een prediker is, maak nie saak hoeveel wonderwerke en hoeveel mense in jou gemeente is nie, of jy daar die individuees wat in een kerk sit een lid maak. God het een welbehaag in jou karakter. Jou gesindheid is waarna God kyk in jou verhouding met hom. En dit is wat jou onderskei, of jy, volgens Openbaring 17, en Openbaring, of jy daar die oorwinnaar gaan wees. Ons sien dat God het sy volk uitgebring, hy het homself openbaar, maar ongeloof, om God op sy woord te vat, het gemaakt dat hulle in die woestijn gesterf het, en God sê, ek het nie een welgevalle of een welbehaag gehad in hulle nie. Hoekom? Gegaan oor hulle karakter. Dit het gegaan oor hulle gesindheid. Ek wil afsluit met hierdie, oor hoe, wat is jou volgafstand van Jesus? Moet nie tevreden enigte te wees nie. It's time to press in, dit is tyd om voeren toe te gaan. En ek wil u vandag sê, dat die Here het baie meer vir jou in stoor. Moet nie dat die vijand jou en ek wil graag vir u bid, Vader, Here, woord, Here, maar ons gees ook met ons sielsdimensie. Gee dat elkeen wat die woord hoor, sal vra, wat is die verhouding, volgafstand met Jesus Christus? Wat is werkelijk vanmorgen my karakter, my gesindheid voor u? Want dit maak welgevalle in my het of nie.
wonderwerke sien. Yes, selfs wanneer ongelowige Israeliete gebid het, het God voorsien. En was nooit een standaard wat sê ons is getrou of goedgekeer of dat God een welbaar gehad het. En ons sien dat die Israeliete het, het gemis. Hulle het gesterf in hulle posisie en toestand in die woestijn, alhoewel hulle alhoewel hulle Godse volk was, maar hulle het nie die beloofde land ingegaan nie, hulle het nie die hoë roeping gesien nie, terwyl Godse hart is dat elkeen van ons daar die hoë roeping moet najaag en in sy verheerliking verstaan en daar die opstandingskrag kan ervaar. Daarom bid ek het oor elke woord ons nader trek, ons self ondersoek, sodat ons kan sê, Here, ek verander hier, ek verander hier, ek het dit toegelaat, maar ek wil nie meer van 'n afstand volg nie, ek wil wees soos Petrus en Jakobus en Johannes, ek wil daar die wees wat naby aan u is, Here, sodat ek nie mis die openbaringe, die verheerliking van Jesus Christus nie. Ek dank u vanmôre, seën elkeen in Jesus se naam. Amen. Amen. Mag die Here u seën. Môre gaan ons hierdie selfde tweede gedeelte in Engels bedien. Ek glo vertrou dis belangrik, mag God u seën. Mooi dag vir u.